Jy moet daar een visie wees om te vang. Het jou, het jou. Het jou. Maak oop, maak oop, maak oop. Waar was jy? Jy het die spektakel gemis. Hy het hom oor 'n mik geskrik. Jy moes dit gesien het soos 'n pyl uit 'n boog. Pyl uit 'n boog, grootbaas. Die ou hardloop seker nog al die tyd. Verdeksels, van al die duisende visse in die see moet ek 'n haai aan die hoek kry. Oh, alweer klapper vir ete. Hoekom kan die ellendige goed nie vir 'n verandering spek en eiers binne in hê nie? Ek haat klappers. Ek is siek en sat vir die goed. Die klappers loop om by my ore uit. Ek haat klappers. Hoor jy my? Ek haat jou. Ek haat jou. Ek haat jou. Jy gee my 'n pyn in my jou kop. Au, au. My aarde, wat 'n perfekte dag om so oor die branders te ry. La di da di da di da. 'n Vis, 'n vis, 'n regte lewendige vis. Sien jy wat ek sien, Matie? Dis Henny Bothuil en hy swem reguit na ons toe. Dis reg, grootbaas. Ek sien hom. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra. Dis reg, Henny, reguit na my toe. Kom aan, kom aan. Het jou. Net betyds heilbot sop, heilbot pastei, heilbot, heilbot, heilbot. Grootbaas, kyk daar, hy het jou heilbot gegaap. Sit kan jy weer sê my ou Matie, dis my bothuiltjie en niemand anders se bylhotjie nie en niemand anders gaan daai heilbot kry nie. Hy's myne. Wag vir my, grootbaas. Al die moeite en jy is die lelikste visie wat ek nog gesien het. Ek gooi jou sommer terug in die see. Jammer ouetjie, maar die bothuiltjie is vir my bespreek. Dit sal hom nou leer, grootbaas. Niemand gaan u inloop nie. Jy vertel my niks niets nie, Matie. Omboga, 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 omboga. My kereltjie, wat maak jy jou gesig? Ek het amper gedink jy's 'n golosdooier. Hy is nie 'n dollars-gooier nie, grootbaas. Hy's 'n toerdokter. Dis nou toevallig, né? 'n Dokter sê. Ek sê dok, het jy dalk iets beseer binne, maatjie? Am gambi, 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 am gambi. Hy het my seerpunt vergrys en hy het my bothuil gevat. Daar's een ding in die lewe wat my die hoenders inmaak. Ek gril om vis te eet waaraan ander mense gevat het. Hy verskoon my jong, gee jy om hom so 'n bietjie na regs ook te beweeg, hè? Hoe voel dit? Ah, dis altyd plesierig. Dankie hoor. Is jy heeltemal seker dis wat Tarzan sou gedoen het as dit etenstyd was, katvis? Goed reg, grootbaas. Onthou, tydsberekening is belangrik. Het jou. Dis lekker om gewild te wees, maar nou raak dit darm regtig belaglik. Moenie jou bekommer nie, Annie, my vriend, die geheim is goeie tydsberekening. En dit was slegte tydsberekening. Maar my tydsberekening is perfek. Dis my bothuil daai. Nou goed, jou verplakste klein slimmer. Gee oor en gee my vis. Versigtig, grootbaas. Daar's nie meer leer oor om te klim nie. Moenie my probeer leer nie, ek weet wat ek doen. Leer sê, een ding wat my vreeslik irriteer is 'n ou wat hom al ewig slim hou. Kom maar, grootbaas, ek sal sorg dat jy daar bo uitkom. Opskud, opskud, katvis. Het jy enige ander blink gedagtes, jou klapperdop? Ek smoeg vir jou wonderlike planne. Wat is jou laaste wens voor ek my dieet verander van botter na katvis? Nee, wag, grootbaas, gee my asseblief tog nog een laaste kans. Kyk, daar's 'n skip, daar's 'n skip op die see. 'n Skip! Wat? 'n Skip? Ek sien geen skip nie. 'n Skip! Waar? Waar is die skip? O ja, daar is 'n skip. Dis net dis kan die sien die son, die polison, die rykie son. Die horison, grootbaas. Dis wat ek gesê het. Nee, vat terug jou ou visie. Ek eet liewer geurende hoenderroomsop, gebraaide skaapbout en sous, en groenmielies met botter en stroop en wat van pannekoek met room en kaas. Jo, ons het daai ouetjie lekker gekil. Ons het hom gewys wie's baas, grootbaas. Nou praat jy die waarheid, Matie. Hy het die storie van die skip vir soetkoek opgeëet. Hy glo so waar. Hæ? Huh? Daar's toe regtig 'n boot. Daar's al die tyd regtig hoendersop. Gebraaide skaapbout en sous, pannekoeke roop en nou gaan daai stommerik alles alleen opeet. Toe maar, grootbaas, u darm vir Henny Heilbot. Ja, ek het oeh, ai, oeh, ai, ai, wat jou glibberige klein pabon. Baie dankie dat jy net in my lewe gered het. Ek kan nie wag om vir al wat te vind is daarvan te vertel nie. Lekker bly, hoor. Kom hom, Katvis. As hy vir almal gaan vertel hy het losgekom, is my rionasie gepetroneer. U bedoel seker reputasie geruïneer, grootbaas. Dit ook, maatjie, ek is die duiwel van die diepsee. Hy's 'n monster, grootbaas. Jy vertel van my. Eintlik is hy afskuwelik lelik. Asof jy nou sodanige skoonheidswedstryd sal wen, kykie, jy's nog vis, nog kat. Is jy dalk nou katterig nie, nee, grootbaas? Maar jy het lank gevat om dit uit te vind.